大家是为了谁有方言的意思？En dat hulle kan sien, hulle hou asem, God se asem. Kom die Heilige Gees, die asem van die Here sigbaar en skep 'n nuwe gemeente. Onthou, vir die dood het die hel en die sonde bestem. God red deur Jesus Christus. En dan gee hy hierdie gereddes asem en lewe om kinders van God te wees. 'n Nuwe gemeente. En oor hy die besige God is, raak hierdie manne ook al hoe meer besig. Selfs hierdie Petrus preek een van die beste preke ooit en mense hoor dit. Skielik begin 'n klomp mense gelyk dit verstaan, want daar's gees, daar's asem, daar's lewe in hierdie teenwoordiges op die Pinkster. Prediking in die woord is belangrik. Petrus, die enigste keer toe hy nie 'n gek van homself gemaak het, is toe hy die woord gebly het, Joel 2 vers 28 en die woord van God gepreek het. So ons maak baie keer gekke van onsself, ons spreek nie die woord. Alhoewel ons sê ons spreek. Maar dat ons wat onder die prediking is, ophoor en besef, ons moet aan die gang om deur die regte vrae te begin vra. Want toe hulle die prediking hoor tot geloof kom en lewe begin kom, toe is die eerste ding wat hulle doen, hulle vra die regte vraag. As jy die regte vraag kry, gaan jy die regte antwoord kry. As jy die verkeerde vraag vra, gaan jy die verkeerde antwoord kry, is logies. Regte vraag is, wat moet ons doen, broers? En dan kom die regte antwoord. Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Onthou, broeders en susters, die Israeliete was besny, almal van hulle. Die heidene was nie besny nie. So, die volwasse Israeliete wat gehoor het en die jongeres en die volwasse heidene wat elkeen die evangelie in sy eie taal monster hoor, moes gedoop word om te sê, ek vereenselwig my met Jesus se verlossende genade, toe hy ondergegaan het onder die sonde, gedoop is in die toren van God, soos die Egiptenare gedoop is, daar by die Rooi See, God lei sy volk droogvoets deur die Rooi See, die Egiptenare word gedoop met die water, hulle word uitgewis, en dan doop God sy eie seun, net soos die Egiptenare gedoop het, en dan staan hy op en dan sê hy, ek is vir julle gedoop, maar laat julle ook toe vir die groot mense, en daarom as ek 'n skaapboer is, en my skape lam hier in die winter rond, wie se lammetjies is dit, is my lammetjies, dan merk ek hulle as my lammetjies. As ek Sarel skoonwinkel die groot skaapboer is, dan Sarel skoonwinkel se lammetjies in die winter oor gemerk nie. Piet Primrose se skape is in die regte oor gemerk. Wat is hulle gemerk? Omdat hulle aan my behoort. Daarom doop ons kinders die lammetjies van die Here, omdat hulle aan God behoort. Nie so dan. En daarom is die opdrag, julle en julle kinders, laat julle doop. En broers en susters, daarmee sê ek nie, ons het klaar gedink oor klein doop, groot doop, weer doop op wat ook al. Kom ons los dit daarom, dit maak ons net kwaad vir mekaar, dit is nie een goeie ding in die kerk. Kom ons los die doop. Petrus gaan die poorte van die jongen kom nie vir jou vraag, moet daar as jy klein gedoop of groot gedoop. As jy vir hom gaan sê, ek is klein of groot gedoop, en daarom moet ek al gaan gaan hy vir jou sê, jy verstaan verkeerd, loop terug. Bou die verhouding met God, glo in Jesus Christus. Dis wat jou gaan toelaat, dat jy volkome op Jesus vertrou vir jou saligheid. Nie klein of groot doop nie. Dis nie die issue, broeders en susters. Die verhouding met God, waar die Gees werk en ons aan die gang kom en vra wat moet ons doen. En as hulle nou gedoop is, en al daai volwassenes bekeer is van al hulle gode af, die heilige dan gebeur daar ook iets.
In Handelinge 2 lees ons die wat sy woorde aangeneem het, die wat nuut geword het en weergebore is, weergebore, nuwe kinders van God op wat hemel, dis wat weergeboorte beteken. Jy word deur God nuut gemaak as sy kind. Sy kind gebore of 31 of 40 jaar oud is. Jy gaan hemel toe deur sy genade. En die wat dan die woorde aanneem is doop omtrent 3000 mense is op baie gedagte die getal van die gelowiges. Toegevoeg. En nadat hulle die regte vraag gevra het, doen hulle ook die regte ding. Hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels. Met ander woorde, hulle het begin Bybelstudie doen. Die Ou Testament was hulle Bybel. Toe God daar praat in die Ou Testament, het hulle nou skielik beter begin verstaan in en deur Jesus Christus en deur die Gees begin verstaan wat hulle in die Ou Testament gesê het. Onthou, toe was die Nuwe Testament nog nie geskryf nie. Maar skielik verstaan hulle ook waaroor dit gaan, Jesus Christus, dat jy op hom alleen vertrou vir jou saligheid en dat jy die geruststelling het, jy hoef nie die wet te onderhou nie. Want hy namens jou die wet onderhou, hy skend dit vir jou as erfenis en het jou skuld betaal. Jy sien dat nou begin hulle dit skielik verstaan wat Jesus gedoen het. En hulle maak 'n punt daarvan om hulle toe te lê die Heer van die apostels. Weet jy wat hulle nie doen is, hulle reël nie vergaderings nie, hulle kies nie komitees nie. Hulle reël nie datums vir vergaderings en besluite en agendas en nou kyk dis op dat 'n mens daar organiseer in die kerk. Maar die organisasie moenie 'n robot wees wat vooraf geprogrammeer word nie. Die organisasie van die kerk is die liggaam van Christus en watter ding organiseer beter as my liggaam? Maar weet u, ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie rugby speel as daar nie bene is in my hande wat die vleis stut nie. Dis wat organisatoriese dele beteken. Daar moet gemeente wees, skelette. My longe word nogal beskerm deur my ribbes, nie waar? Ek het 'n rugstring, dis die een struktuur wat my reg ophou. En bene om my te hart, nie waar? So dat moet organisasie in orde wees, maar jy sien nie eers die bene nie, jy voel hom as hy gebreek is. Ja, jy kan die bene sien op 'n ekstra opmaat. Maar wat van die kerk gesien moet word, is dat hulle volhard in die leer van die apostels. En dat hulle die geleentheid gehad het om elke dag by mekaar te kom. Ons hou elke 3 maande vergadering. Ons moet eintlik as gemeentelede by mekaar kom. Ek sê nie ons moet nou skielik dit begin doen nie. Maar broeders en susters, hier's mense in ons gemeente wat afgeskeep word omdat hulle nie die warmte van die klein groep het wat hulle toelê op die leer van die apostels, die woord van God nie. En hierdie hande raak koud, hulle bloedstoevoer raak min en hulle val af. Dis soos in Malaatse een ding dat die ander val af. En dan behandel ons eie liggaam se vingers wat afgeval het, ons lidmate behandel ons as malaatse. Ek glo nie dat die goed moet nie met hom praat. Kies hom in elk geval as ouderling diaken.